so van finansiële syfers en na huweliks syfers gaan baie rustig hier in die ateljee wees nou. Ehm um, maak asseblief so jou Facebook oop en jou Twitter <laughs> en ek sit. Niel Kloete, assosieaat van Wevent and Wevent and Kleef. Baie welkom. Baie dankie jou nou, aslekku wie by julle te wees. Ja, ons gaan nou gesels vandag met jou en dit is nou uh, die invloed van sosiale media op egskeidings ongelukkige huwelike. Maar ons begin eers heel by die begin. Ehm hoe kom jy jy besluit om om regte te swat. Dit is 'n bietjie hoor. Uh toe ek uh toe ek nog op skool was, toe het ek eendag 'n uh, 'n dame oor opmerk dat uh, die meeste van die prokuree so so skelm, hulle bid onder 'n skuilnaam. So ek het uh <laughs> ek het maar besluit om die regsproef te betree en uh die bordjies te vra. Uh, my pa self 'n advokaat, so vir my was dit 'n uh, 'n maklike keuse ek was op die einde van die dag om so 'n goeie voorbeeld te gee. Mm. En dis altyd wonder waar nou, 'n ou mens moet sê spesialiseer. Jy weet, so dit wat my nou besig is Ehm um, wat jy al al die goed wat jy wat jou nou besig hou. Die ouens fokus mos sin op egskeidings of voor op aktes of wat, ja. wat wat doen jy? Ek het 'n hele lekker spesialiteitsveld. Ek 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 het 'n primêre fokus op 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 egskeidings of dan maar familieregte. Dit het eintlik twee bene, die egskeidings aan die een kant en dan kinderregt aan die ander kant uh maak dit regelik uitgebreide op partyt ook uh in soverre dat, dat die te huurreg aangaan mm. en algemene litigasie. Ek is verbonde aan Wewent and Wewent en, Weavind, en uh, ek is nie litigasie departement. Ons mm. gaan nou vandag nou praat oor sosiale media en egskeerings, maar ek dink ons moet jou weer terugkry uh um, met 'n paneelbespreking oor oor paaseregte met egskeerings. Jy weet ek het nou twee gevalle gehad wat ek besef, dis asof mans glad nie regte het nie. Ja. Mm. Uh um, jy weet om om sy so nog maar toesighouer kinders te kry en ek dink dis nog so 'n groot ding. So hou daai gedagte vir die okay. toekoms. Maar kom ons praat statistiek van egskeerings in Suid-Afrika. Waar staan ons? Ja, Statistiek Suid-Afrika het jaarliks wat hulle 'n uh, opname doen in in ten opsigte van die statistiek syfers in Suid-Afrika. So so die situasie dan uh, daar uit sien en die syfers, ehm um, die laaste bekende syfers is vir 2015. Dit word deur Statistiek Suid-Afrika bekendgestel. Uh, uh persone wat in huwelik getree het, so 138627 uh um mense het het soveel so regtelike huwelike gesluit. Daar was so 300 3467 bruidelike huwelike ges, wat gesluit is deur ons uh Afrika um Imeens uh, en uh, dan is daar so 1185 siviele genootskappe gesluit dis wel is maar die gewone saam woon of saam bly verhoudings soos wat soos ons dit ken. Ehm mm. uh, en die regskering syfer het met 2.3% opgeneem sedert die jaar tot jaar opname wat gemaak is deur Statistiek Suid-Afrika. So mense kan sien daar's 'n stewige toename uh, in die syfer gewees. Ehm mm. um, en ek dink dit is maar 'n teken van van uh, ons hierdie nagse tye. Staan ons so op op 50-50 of 60-40 of, of weet ons nie presies nie. Dit is nie die die statistiek wat geneem is is nie het nie gesê wie nodig uh die uh persoon was wat as eiser gedien het in so egskeiding nie. So of dit nou uh mans of vrouens is wat gewoonlik die aksie soos ons daarna verwys aan hange gemaak het, dit is nie uh dit is nie op die syfer hmm. aangedui nie. O nee, maar bedoel van huwelike wat dit hou persentasie gewys. So dit so ou maak ou vijf, die ouens uit 5 weet soos uh, in kanseleer hulle mekaar uit dis ons skaai mense meer as hulle trou. Of is dit 'n moeilike een? O, dit is 'n baie moeilike een op op hierdie stroom lyk dit asof intedeel oor meer mense en die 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 syfer wat aangetoon is is dat daar meer mense skaai is wat haar heiliglik trou. Hm. Ek dink ook die toename wat ons dan gesien het in die siviele genootskappe wat mense eerder in saam woon of saam bly verhoudings hm. dan eh hm. uh, tree as as noodwendig in huwelik. Wat sê jy sê is na nou die oorsaak die grootste oorsaakie van ek weet ons wil nou probeer bepaal wat wat sosiale media se invloed daarop is maar wat sou jy sê is die grootste oorsaak van hierdie hoë syfers? Wel ek sal eers instoek so tongenetjies in die huwelik. Sjoe. Die grootste <laughs> <Schoen. laughs> die grootste oorsaak vir hierdie eenskering is eintlik baie skerp daai. Ehm um, uh, maar meestal is daar verskeie redes wat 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 ehm uh, lei tot tot eenskering uh groot gedeelte daarvan uh ek moet bysê en in, in, in my party het ek gevind dat die meeste van die mense skei of op 'n vreeslike vroeë ouderdom uh in 'n huwelik. Mm -hmm. Uh as hulle nog nie lank getroud is nie of dan later in 'n huwelik as die kinders uit die huishouding die leennes syndroom soos hulle daarna verwys dan nou mm -hmm. inskop wat hulle al vind die partye nie reg meer iets in gemeen het of mm -hmm. reg uh iets te doen met mekaar te sê nie. Uh maar om jou vraag te antwoord Ehm um, daar's verskeie klomp redes. Uh ontrouheid is natuurlik 'n uh, groot faktor. Uh in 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 en, en ek dink dis hoekom hulle sê ook so in die groot boek daarna gewys as die enigste rede hoekom jy mag skei. Ehm um, maar verkwislik uh of die die aanduidings daar daar dat die partye minder met mekaar kommunikeer, weet hulle verloor halfne liefde, agting en en respek vir mekaar en dat hulle nie regtig meer ehm um, enige uh, goed het wat hulle saam uh mm my deel as ek dit so kan sê. Ja, Hulle weet nie meer wat om vir mekaar te sê nie. Mag my skei as jou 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 ehm um, skelmpie regtig mooi is. Nee, ek ook. Ehm um, ons gaan net nou uitkom by die sosiale media en die verantwoordelikheid daarvan. Ons gesels verder met Neil Glute, assosieaat van Wevent and Wevent ingelui. Ons gesels afskeidings sosiale media ongelukkige huwelike. Kom ons kom na braaipunt. Ehm um, hoe groot probleem skep sosiale media regtig aan huwelike? Ek dink die groot impak van sosiale media aan huwelike is is die feit dat mense meer met hulle uh hulle kop spesifiek wordlik in hulle selfone spandeer as wat hulle doen om tyd mm. saam met hulle lewensmaat te spandeer. Ehm um, so die effek van dit is is dat die partye minder met mekaar kommunikeer en waar hulle hierdie tyd gebruik om op sosiale media rond te swerf en en vas te stel wat wat gaan aan in die wêreld en, mm. en en veral op op Facebook en met hulle vriende en en familie wat hulle gereeld volg. Maar mm. dit is waar nie, want ek wil jou aandag is afgetrek. Ehm um, in, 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 in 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 weet in Amerika Ehm um, jy weet gebruik ongelukkige paartjies gedrou parke oor mate gebruik van sosiale media, maar dink jy dis omdat jy iemand opspoor of soos jy sê is dit meer net oor kommunikasie? Jy weet, is dit baie gevaarlik dink jy? Sien of sien jy dit in die praktyk? Ja, dit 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 kom nog dit kom algemeen voor dat uh, die partye ehm uh, met ou lang verlore liefdes mm, op op mm. Facebook of of Twitter of enige van die ander sosiale ehm um, media netwerke of platforms dan uh, opspoor en en in die ou die ou koeie weer, weer op daal of, of die die ou vuur weer spreek woordelik aan die gang kry. Ehm um, so sosiale <laughs> media het groot grawwe. Daar is sneurtyd. Ehm so dit het verseker groot impak. Ehm um, sosiale media het ek al, al mal andersonder taal dat het op te gekom dat mense ou ehm um, liefdes op op die sosiale netwerke opspoor en mm. en dat hulle weer kontak met mekaar maak en dit éventueel al is dit dan maar nou net 'n gesprek wat aan die gang gesit word, het, het dit 'n effek op jy hou hy nou op hulle hoe hulle oor hulle lewensmaat of hulle hulle gade dan op daai stadium voel. Uh en en wat éventueel dan kan lei tot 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 ernstige ding, maar dit speel uh dit speel 'n ongelooflike groot rol in huwelike. Mm. Um oor die behoud van die huwelik self. Dit is baie wat mense in restaurant kom wat jy sal sien en ek berg dit tog regelik um op deesdae as ek in 'n restaurant of, of enige kuierplek kom, is dat die mense gee selfs vir hulle kinders 'n iPad of of 'n iPhone of of enige van die ander um elektronika om hulle besig te hou en hulle sit self dan sonder om 'n gesprek met mekaar te hê um die meeste van die tyd op hulle fone en, en en speel of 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 dan rondswerf As 'n mens kyk na na situasies, ek meen jy kan nou met baie situasies te doen, elkeen het maar sy rede hoekom hy graag wil skei. Maar sou jy sê die die feit dat mense skei as gevolg van of laat ek dit oorstel, die feit dat mense skei, is dit as gevolg van sosiale media of daai skelmpie wat jy weer ontmoet het, of sê sy die huwelik het reeds probleme gehad en daai was net maar net eintlik die laaste steek? Ek vind dat trooi. Dit strooi. Ek vind dat eh uh, die meeste van die kere eh uh, is dit 'n geval dat eh uh, die die huwelike amper al reeds op die rotse is wat ehm um, een van die die man of die vrou dan begin rond bloer op sosiale media en en dit is nou maar net op die ou ende dan hulle 'n gedagte of, of 'n denkproses in die gang sit waar ja ehm um, hulle die ou ou lang verlore liefde dan vind Ja. En ehm um, hulle dan nog verder gesprek aan die gang kan knoop. Baie te kere gebeur dit so en en ek waarsku altyd kliënte daarteen om nie sosiale media te gebruik uh terwyl hulle onder die invloed is of wanneer hulle mm, Dit gebeur en jy is spyt en jy is baie meer vrymoedig en jy sê iets die volgende oggend dan word jy wakker en besef jy dit ek het dit gesê. Ja, dit gebeur met hulle. Dis koer ek kon nie probleme is dis die uh die internet vergeet nooit nie. So is dit basies 'n daag. As dit as dit daar is, as dit daar is in die feit van jou uh, aksies het ongelukkig dan nadelige invloed op jou ende as dit so is. Uh iets wat my nou byval natuurlik is dit is nie onalgeemeen vir ons om te sien hierdie gedeelde Facebook profiele. Mm. Uh is dan 'n in... bietjie vreed. En um, die eerste gedagte wat jy kry is okay wie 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 netjies so? hoor as hulle so saam 'n profiel het dis net so 'n bietjie koue ek weet nie 'n manier is dit ook maar daai vertroue ek weet nie ek, dit is my self ook dis vreemd as as dit mm. gebeur sou jy sou iets eerder aanbeveel uit die gevalle wat jy al gesien het om te sê oh. 'n gedeelde ehm um, sosiale media blad die die probleem met 'n gedeelde sosiale media blad nou is my mening as dat dit is die eerste gedagte wat te vriende en noodlukkig familie ook kan koester is om te sê dis maar iemands was iemand ontrou want hoekom sal jy gedeelde Facebook profiel wil hê dit dit is in gevalle so en ek sluit dit nie uit nie hmm. dat ehm uh, sekere mense gedeelde Facebook profiel of dan sosiale media profiel sal hê om um verskeie redes is dit is maar partykeer so dat een hmm. van die man of die vrou nie noodwendig so gereelde gebruiker van sosiale media is nie en um, maar dit is ongelukkig so en die stigma wat daaraan kleef. Ek koester val die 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 opinie dat ehm um, as iemand 'n gedeelde Facebook profiel het dan dan sê dit vir my iewers was iemand 'n uh, uh, bietjie stout. Bietjie stout. Ja. Die groot vraag maar as gaan hom antwoord na die nuus en ek dink as jy enigstens se uh, al ooit hier as kind gaan wil jy sou um, uh, die belangstalan is ehm die wetlike aspekte van die skelmpie of dit nog steeds as ontrouheid gesien word. Jy wil dit nie mis nie. Ons uh, maak klaar met ons gesprek met Neil Kloete, assosieaat van Hewent and in Hewent. Ingelig, ons praat nou oor afskeiing. Sosiale media, die druk maak dit makliker, maar uh, ons luister as genoeg te sien nie, maar ek het hierdie boodskap gekry van hierdie meisie net om te wys hoe hoe enige iemand kan opspoor op sosiale media. Ehm um, en 'n boodskap hier gekry wat net sê jy stuur groete vir my man Neil. Ehm um, dis 'n vrou. Dit <laughs> <laughs> om te wys. Dis my vrou. Ja, is my persoonlike vrou. Um, ja. Maar dit wys net hoe vinnig <laughs> Ek gaan woep ei, nee, dit is 'n mooi vrou. Ehm, sy stuur 'n boodskapie, jou man was ver oggend tees, baie oulik. Sanjie. Ja. Maar dit is eintlik 'n stupiditeit, maar nou vat ek sienema maar daar is nou ou aanlyn skelmpie. Ehm, um, word in die hof gesien as ontrouheid en dit jy ook baie interessante feite oor iewes skielik as jy nou regtig 'n vier gehad het wat nie eens moet vir Salome dit het net nie. Ehm um, dit dit is so. Ehm um, dit is baie belangrik, my beginpunt daarvoor is is dat in sekere gevalle wanneer jy 'n skelmpie of daaranout derde partye in die huwelik wat wat aanleiding gee tot die verbreeking van die huwelik, jy so nou 'n skelmpie het. Ehm um, die die hof, die konstitusionele hof het die ditelik Jela eis wat voorheen bestaan het om 'n aksie in te stel vir contumelia, dis maar die latynse woord vir die ehm um, jou uh wyse eis wat bestaan het dit slaan op 'n krenking van jou waardigheid en ook dan die uh dignitas wat jou uh, eer is. Ehm um, as gevolg van die feit dat hierdie persoon jou huwelik verbrokel het en dit dan op die lappe kom, ehm um, dan die die Hof die konstitusionele Hof het dit reeds in, in 2016 die konstitusionele Hof daai delictuele huis af afgeskaf. Hmm. So ek dink die toename wat ons sien in Dis skelmpie as ek dit nog maar so kan noem. Ek dink daar's 'n baie bekende Afrikaanse uh satellietkanaal wat ook nou uitgekom het met 'n programskelmpie. Ek dink hulle het gewaag net vir daai afskaffing van daai ys wat moontlik partye sou blootstel in 'n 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 deliktuele ys. Um het ook meer algemeen geword dat die partye hof onbeskaamd is. Die hof het spesifiek daar in verwysing gesê uh in die saak wat ek nou aangaal het RE teen DH is die is die benaming om die partye se identiteit wat te beskerm het dus die privacying na die voorletters hierdie hierdie hof spesifiek opgemerk en gesê huwelikse gebou vertroue en die af, afbreeking van die vertrouensverhouding moenie enige derde party blootstel om aan 'n skending van hulle privaatheid nie so die hof het spesifiek gesê uh ook daardie party hoef nie dan te kom verduidelik hoekom hulle verhouding het en jy maak dan inbreuk op die persoon of die man of die vrou se reg op privaatheid wat ook 'n grondwetlike reg is uh om om jou vraag te antwoord die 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 wetlike aspek daaroor treend is is dit gebeur dat die mense ander mense nader op Facebook uh en dat dit dan uh het, op die lappe dan spreekwoordelik kom mm. ek herinner myself aan die Ashley Madison skandaal wat in mm. 2015 uh ook uh uitgekom het waar 'n klomp uh, hoe uh baie ja, mense ja profielwense mm. uh om blootes of of hulle buiteegtelike verhoudings wat hergehad ja. het. Is dit wettig om spioenasie sagterware te hê om sienema jou vrou of jou man op te hou. Mag mens dit doen? Ja, dit is dit is die laatpartie bewysworde daarvan ehm um, is is iets wat dan deur die hof of jy die party wat gewenlik dan 'n uh, egskeidingsaksie aan hang maak of daarop wil steun. Jy moet fakties voordae daarvan steen op artikel 15 van die elektroniese kommunikasie en transaksiewet. Mm. Uh ECTA is die die kort benaming van die wetgewing. En wat dit basies bepaal is is dat uh, die persoon wat gaan steen op 'n um, party se ontrouheid op sosiale media moet die oorspronklikheid van die um van die kommunikasie dan nou net kan bevestig en nie of so wat wat ek gewoonlik aan 'n kliënt sou adviseer en die kykers sou adviseer is is dat hulle 'n skermskootsal neem van die gesprek wat dan op sosiale media plaasgevind het dit nou jou 'n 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 verklaring af lê en dit saamvat na die naaste polisiestasie of kommissaris van ere wat dan sal bevestig die die ehm um, oorspronklikheid van die ehm um, van die kommunikasie wat dan tussen die twee sure. uh skuldige partye as ek hulle so mag noem uh, dan plaasgevind het. Sjoe. Sure. Ek het eintlik nog sure. baie vrae maar ons is uit tyd uit ons wil maar weer in die toekoms praat. Ehm um, baie dankie Neil Tutte. Baie dankie ja, vir die dankie tyd. tyd. Ons het baie geleer. So message my.